Goeiemôre aan al die luisteraars. Hierdie week is dit vir my beurt om u met geestelike kos te bedien en daar's 'n skrifjie in Jeremia waarvoor ek baie lief is wat sê: "Here, toe ek die woord gevind het, het ek dit opgeëet. Want is vrede, vrede en vrolikheid en vreugde vermaard en u naam, Here, is oor ons almal uitgeroep wanneer Christus in jou woord is sy naam oor hier." Ek praat dan vir oggend met u oor vriendelikheid is 'n gesindheid van die hart en hoe die ou mense altyd gesê vriendelikheid kos niks nie jy kan dit uitdeel waar jy kom dis kom uit jou hart uit so wat in jou hart is gaan bepaal hoe vriendelik jy optree teenoor mense Hoe vriendelik is jy as jy met mense praat? Of as jy dalk kortaf, ongeskik of soos die engele sê roet, neydig en maak jy jou skuldige aan haatsspraak. Dis mos 'n so onderwerp wat ons hierdie in ons daal leer ken het, nê, haatsspraak. Luister na Efesiërs 4:29. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie. Nou hier kan ons Enige iets insig, vuil woord, uh kritiek, oordeel, wanneer jy mense afbreek, wanneer jy uh jou tong as 'n swaard gebruik. Jakobus sê die tong is 'n klein deeltjie van die liggaam, maar hy word in die hel uit aangesteek as jy dan uh, verkeerde woorde gebruik, net enydig is en mense vloek of hoe ook al. Ons kan baie sterk daardeur kom maar ek gaan hiermee vol staan. Vuil woord kan baie beteken. Dan sê Paulus verder, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting. Goeie woorde. Bid vir jou. Ek bemoedig jou. Ek uh spreek lewe deur die woord oor jou. Goeie woorde is dan ook goeie saad. Vuil woorde, slegte woorde is dan slegte saad en ons gaan sekerlik, Maai wat ons gesai, dan sê hy verder, hoekom moet ons uh goeie woorde spreek vir die nodige stigting sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Onthou, hoekom spreek jy goeie woorde wat bemoedig en versterk. Dis nie vir jou nie, dis vir die mense wat jy hoor. Jy kan hulle bemoedig. Jy gaan 'n woord van die Here gee en God se woord is in staat om te red, te verlos en te bevry. Onthou, God se woord is kragtig. As jy die woord van God spreek, spreek jy lewe in mense se lewe in. Dan, luister na die volgende: En bedroef nie die Heilige Gees van God nie. As ons vuil woorde praat, slegte woorde praat, wie bedroef jy? Die een wat in jou woon en dan is jy ook deur die Heilige Gees verseël tot op die dag van verlossing wat die Here jou gaan verlos van ehm um, jou lewe hier op aarde maar as ons in Christus lewe is dit vir ons wins en die sterwe is vir ons wins en Christus is vir ons die lewe dan sê hy verder alle bitterheid en woede toorn en geskree en laster daai slegte woorde moet van julle verwyder word saam met alle boosheid so As ons onskuldig maak aan hierdie tipe woorde en dit uitspreek, maak ons onskuldig aan boosheid. So dink twee keer voordat 'n vuil woord, woord of 'n slegte woord weer oor jou lippe kom. Kyk wat met ons as kinders van die Here maak. Hoe moet ons wat moet ons gesindheid wees? Hier gee Paulus vir ons raad onder ons is lig en ons is sout van die aarde. Hy sê, "Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar en vergeef mekaar soos God ook in Christus Jesus julle vergewe het." Ek dink die uh, onderwerp wat die meeste bespreek word oor radio kragbron is vergifnis, vergifnis. Lewe, ehm, um, vriendelik, vol ontferming en vergewe mekaar. Romeine sê, die liefde dindie naaste geen kwaad nie daarom is die liefde die vervulling van die wet hierdie skrifie wat ek nou vir u gaan voorhou gaan 'n boodskap word want ek is besig om da dit te bedink en beklee julle bode dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is kom ons bid saam Here dankie dat u ons help om die regte gesindheid te openbaar as u kinders in Jesus naam amen